Goedemorgen aan elkeen. Ons vertrouwen dat het goed gaat vanmorgen. Omdat je dit ook wel vindt in die dag. Maar dat is ons blaadje. Die afkondigings vir die week dan, eindelijk maar voor die volgende klompie weken. Want vandaag is er die laatste week van die schoolkwartaal. En ik verstaan hier een klomp mensen wat bietjie weg gaan en hulle weer gaan vind. As jy ry en jy eie ding bietjie gaan doen, wees veilig, mag die Here jy ook genadig wees en die pad ook voorspoedig maak. Verjaarsdag vir hierdie week, Jak Hoog, dis nou vandag, baie geluk Jak. Ook een wonderlijke oomblik. Vanmorgen sy seun wat diaken word. En dan Roef Knutse, Jiri Labaskagni, Ewer van der Linde, Kean Venter, Johan Hatting, Jan Rey Horren, Helene van Tibberg, Marchand van der Berg, Marieke van Seil, Maarten Bakkes en ook Franco Henning. En elkeen van hulle wat verjaar, die hele klompie, oom Ewer, wat hier voor sit, Jiri, jy sit ook hier voor, hier, Kian het ek gesien, iewers in die week het hulle gesê, hy het al verjaar, of partijtje gehou, Helene, Marchand, jy is ook hier so, baie geluk met jou verjaarsdag, en dan natuurlijk nou die familie ook daar achter, ook baie geluk. Waar het ek nou Horren? Quentin, waar sit jy? Is het Jan Rey? Is het jou Jan? Baie geluk, nee, maar dit is oudste, jongste enetjie. Ja, ek wou sê. Ek was nou so'n bietjie onzeker. Maar in elk geval, want sy afwezigheid, baie geluk. Dan gebedslijst, Tannie San, Tannie Gertie, so ook Tannie Rina, Tannie Denise. Hulle is allemaal mense wat by die huis thuis verzorg word. Tannie San, Tannie Gertie, Tannie Rina, so ook Tannie Denise, wat nie rarig mobiel is nie. Ons dink aan hulle en ons gebede, en dan ook in besonder, dan ook vanmorgen aan die Ludikussen, Kornele, om Frikkie, Bianca wat in was vir operaties, hy is dan weer vanmorgen terug hier by ons, Tannie Melda wat ook in was vir operatie, Tannie Sari, hulle is hier vanmorgen hier nie, dan ook Wanda, haar moeder is oorlede, en ook vir Ben, hy was ook in die operatiesaal, baie sterkte, ek denk, ja, daar is die familie is daarmee, baie sterkte vir julle. Dit dan ons afkondigingkies, al die ander dinge kan iemand daar lees op die blaadjie. Ek hoor vanmorgen, 10:00 gaan hier die krag afgaan, so ek moet het maar kort, short and sweet hou. Hulle sê, dan gaan die byl val, so sê hulle. Ja, daarom interessant hoe die storiekies werk. Ons kan nooit op tyd wees nie, maar met daai ding is ons perfect op die minuut. Afrika, Afrika op sy weste. En nou ja, nie te min, sonder om nou negatief te lak. Ons gaan saam sing, Psalm 118, Psalm 118 daarvan vers 1 en vers 7. Terwyl jy daar opsoek, Psalm 118 vers 1 en vers 7, om so toepassing, om so voor die diens, dit doen na die gedeelte wat ons gaan saamlees. Ons gaan vanmorgen saamlees oor erfgename. En die thema is natuurlijk rondom die tafel van die voorleeser. Nou as jy nou dink, as iemand nou afgesterf het, dink nou in die gedagtes. As het daar op die platteland is, so met ander woorde, allemaal ken mekaar. Selfs die prokureur ken nou die persoon wat nou voor hom gaan sit. Amper sê, voor jou oog groot geword het. Voor die prokureerse groot geword het. So met ander woorde, wanneer daar rondom daar die tafel nou vergader word, want die testament gaan nou voorgelees word, wanneer daar rondom daar die tafel vergader word, en hy kyk elkeen in hulle oog, om uiteindelijk die testament voor te lees, dan sou mens dan kon sê, van daar die prokureer, dat hy die persone wat hy voor gaan lees, gaan hy ons nou ken. Want pa of ma wat oorlede is, wie sy testament voorgelees word, daar die kinders het allemaal in die dorp groot geword, en allemaal ken maar van allemaal, en so gaan het voort. Nee. Pas dit nou toe op vanmorgen. Hier is ons, ons sit dalk nou nie in die tafel aan
dat ons nou heeltemal metafories daaroor begin gesels in termen van die nagmaal of so nie. Maar hier sit ons allemaal. Allemaal bekendes. Christus ontmoet ons. En hier gaan ons rondom sy tafel, as mense het so wil stel, rondom die eredienst. Hy kyk ons elkeen in die oë, selfde as wat verlede week sy dienst gesê het. Wie sê jy is ek? Hy kyk ons elkeen in die oë. En hy wil graag vanmorgen sy testament, want dit is toch wat hierdie is, sy testament, vir ons voorlees, vir ons voorhou. Terwijl ons dit dan gaan doen, of voordat ons dit gaan saam lees en saam hoor, kom ons sing Psalm 118, as ons ook hierdie een wat vir ons gaan voorlees, tegemoet gaan. Psalm 118, daarvan vers 1 en vers 7. Een saam met wie ons vergader, hy groet ons dan, voordat hy gaan saam lees. Hy sê Romeine 14 vers 11, so waarachtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely, dat ek God is. Daarom genade, barmhartigheid, vrede van God ons Vader en Christus Jesus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm tot die Here is Psalm 116, daarvan vers 1 en vers 4. Psalm 116 vers 1 en vers 4. Psalm 25 vers 5 en dan ook later vers 6. Dis ons skuldbelydenis en dan ook ons geloofsbelydenis. Psalm 25 vers 5 en vers 6. Later na die geloofsbelydenis.
Eksodus 20 vers 1 skrywe, toe het God al die woorde gespreek en gesê, ek is die Heere jou God wat jy uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Heere jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie uitelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en het geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag jou naaste sy huis begeer nie, jy mag jou naaste sy vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Genadeverkondiging vanmorgen. Die gedeelte van die genadeverkondiging is Romeine 6. Ons skrifgedeelte vir die prediking gaan wees Romeine 8. So met andere woorde, Paulus begin al reeds met die argumentering oor wat hy gaan sê in Romeine 8. Begin hy al reeds hier in Romeine 6. Hy sê, want die loon van die sonde is die dood. So is ou Satan, die ou een waarin ons behoort het, as hy sy testament aan my sou voorlees, wat ontvang ek, nadat hy sou sterf, dan sou ons gesê het vanmorgen, daar is testament het gelees, jy ontvang die ewige dood, so jy kry. Die loon van die sonde is die dood, as jy Satan navolg, sy werke wil doen, dit is sy testament. Om dood te wees, beteken om verwyder van God te wees. Dis wat jy van hom gaan erf. Maar, sê hy, die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Kind van die Here, genade vir jou,
Dit wat je ontvang, erfgenaam, die testament wat voor je voorgelezen wordt, van die begin, Genesis 1, tot aan die einde van Openbaring, dit wat je ontvang, is die genadegave van God. Wie is dit? Wie is hier die gave? Jezus Christus, wat voor je zonen sterven, wat je vrij maakt, zodat jij een vrij mens kan wees in hom. Daarom kom ons belei ons geloof in hierdie God wat ons zo genadig is. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Romeine 8 is ons tekst vir vanmôre, hier in die eredienst, Romeine 8, daar van vers 1 tot en met vers 19. Romeine 8. Romeine 8, daarvan vers 1 tot 19. Sien vanmorgen hier by die opening van die VBO. Ons nou sê, ons gaan lees uit die Efesiërs toe, blaai die kinders nou rond. Sommiges kyk in hulle inhoudsopgawe. Waar is Romeine? Efesiërs. Kyk nou, ja, is nie Oud Testament nie, is die Nuwe Testament. Net gou sien. Het is allemaal sleg as een mens by een testamentvoorlesing sou kom. Daar die testament word voorgelees en dit wat jy erf is nie 10 miljoen nie, is nie 20 miljoen nie, is nie 50 miljoen nie, is dalk 100 miljoen wat jy erf. Nou jy al die mooie woorde gehoor wat vir jou geërf is, of wat jy gaan ontvang uit die testament uit. En nadat alles voorgelees het, vraag jy prokureur, jong, jy nou gesê, ek van, kry al die plaas en al die geld en, sê my net gou, ek was eindelijk pa en ma se kind gewees, maar sê my net gou weer, waar is die plaas huis nou weer? Dit is dieselfde. Ek ontvang die ewige lewe in Jezus Christus en ek moet eers die plaashuis loop soek. Dis mos nie reg nie. Dis mos nie reg nie. Waar begin dit? Begin nie by die kerk nie. Jy is ouer. Begin by die huis. Leer jy kind. Die Bybel begin by Genesis. Maar die Malachi is die laaste boek in die Oud Testament.
Matteus is die eerste een, Ouderdag, Openbaring die laatste een, enzovoorts. Begin bij u in die huis. Jy moet nie vir my vanmôre sê, my kind is nog te jong om het te kan doen nie. Daar is Dorrie daar achter, my dochterkie. Sy kan al amper die Ou Testament woord vir woord so achter mekaar sit. Praat van die boeken. Sy is nou maar amper 3. Sy ken het al. Sy moet nie vanmôre sê, ek kan het nie doen nie. Begin by u. Doen dit, zodat u kind, wanneer die goede vir hulle voorgelees word, wanneer die testament vir hulle voorgelees word, hulle dan tenminste kan sê, ek weet waar is die plaashuis. Ek ken hom, want ek was gereeld daar. Ek kom daar baie. Romeine. Romeine is die Nieuwe Testament, een van die briewe wat Paulus geskryf het. Ons gaan daar saam lees, Romeine 8, daarvan vers 1 tot met vers 17. Kom ons sluit die oë en dan bid ons net eers saam. Ons liefdevolle Heer, Hemelse Vader, wanneer ons vanmôre stil word voor u, word ons stil met 'n diepe ontzag om te weet dat u ons Vader is, dat u ons gemaakt het, dat u voordat u ons gemaakt het alreeds besluit het. Dit is hoe ons gaan lyk, hoe ons uiteindelik in die lewe sal optree, in ons persoonlikhede. Dit is waar u ons wil plaas in termen van die tye, geleenthede van hierdie wereld, wie ons ouer sal wees, wie ons grootouer sal wees, wie ons kinders dalk sal wees. En so het u in elke opsig, reeds voordat u ons gemaakt het, alreeds besluit, waarheen elkeen van ons op pad sal wees. Daarom, wanneer ons dan vanmôre stil is voor u, weet ons dat al die dinge, om te kan stil word, om uiteindelik te kan saamgesels rondom die Bybel, om in die eerste plek hier in die eredienst te sit, alle eer aan u te bring, om te kan luister wat u vir ons sê, en om uiteindelik te kan leer van u, alhoewel ons u nog nooit in ons lewens gesien het, met ons eie oë nie. Al die dinge genade is. Want Here, u onderhou ons elke dag, u voorsienigheid voorsien aan ons, nie net na ons dagelikse brood nie, maar ook in ons geloofslewe. Ja, Here, voor die grondlegging van hierdie wereld, sê u woord, dat u reeds besluit het om u Heilige Gees ook aan ons te stuur, sodat ons oortuig kan word van al hierdie waarhede. Dat 'n kind van die Here is, geskapene, kind van hom, geredene en daarom op pad is om my God en Vader te ontmoet in Jesus Christus, die wonderlike werking van u Heilige Gees. Dit te midde van 'n wêreld wat so boos is, so die mekaar is, waarin ons môre eintlik kan sê met 100% sekerheid dat hulle die sin van die lewe verloor het. Dat ons eindelijk maar net een gejaag na wind het. Te midde daarvan, hou u ons staande. Bring u ons nog elke Sondag hier na die eredienst, om te kom luister na u woord. Te kom luister dat u genadig is, dat u regverdig is, maar dat u ook liefdevol is. En al die dinge, Here, bid ons dan in die môre, dat waar ons teenoor u wil en u wet oortree, dat u ons genadig sal wees. Ja, Here, selfs die dinge waarin ons eintlik maar aspris is. Ons weet dat dit verkeerd is. Om dinge te doen wat u nie welbehaaglik is nie. Te veel te drink, tot wat tyd in die nacht is, sit in partijtjies hou, so dat wanneer ons uiteindelik hier in die eredienst is, ons eindelijk te moeg is om te concentreer. Meer tyd te spandeer aan die wereldse dinge, sit ons werkelijk tyd spandeer om te concentreer op wie en wat ek moet wees in Jesus Christus.
En al die dinge is ons sondaars. Here, selfs in daardie woorde kan ons vanmôre sê, so eenvoudig om dit te sê, 'n lekker verskoningkie. En daarom vra ons om u genade. Vergewe ons waar ons oortree. Maar meer nog, wil u Heilige Gees ook in ons lewens werk en wandel en ons stuur en rig en lei en leer sodat ons hoe langer hoe meer die wil van onze Vader sal doen. Ons bid ook om die vertroosting, die bemoediging in die môre. Vir hulle wat in die tyd hartseer het, ons dink besonder aan die Ludikussen. Ja, Here, in die jaar wat verby is, 2 jaar, moeilike tyd, baie hartseer. En selfs ook nou, waar Kornuis siek is, ons bid om u genade, vir deursettingsvermoë, maar Here, ook vir helderheid van verstand, sodat hulle ook kan verstaan waarmee u besig is. En so bid ons ook vir elkeen van hulle wat op ons gebedslys is, besonder. Vir hulle wat in die tyd in die hospitaal was, hoe groot of hoe klein die operasietjie ook was, tyd van herstel wat vir ons voorlê, 'n moeilike tyd, tyd waarin ons so besig kan wees met die pyn en die seer, dat ons heeltemal vergeet van u. En daarom vra ons om u genade. Ons bid ook vir die week wat vir ons voorlê, weke wat daarop gaan volg, skoolvakansie, tyd waarin ons afskaal in elke opsig van ons lewe, elke facet. So maklik om dan van u te vergeet. Daarom vra ons, Here, dat u uself ook as 'n werklikheid aan ons sal voorhou elke oomblik van hierdie weke. Sodat wanneer ons, as ons dan weggaan en ons moet terugkom na die skoolvakansie, ons kan sê waarlik, waarlik die Here is genadig. Daar was wel dinge wat in my lewe skeef geloop het in hierdie paar weke. Maar een ding seker, ek het nie my geloof verloor nie. Waarom? Omdat die Here Jesus deur sy Heilige Gees my so genadig was dat ek kan staande bly. En so bid ons in al die dinge. Niemand ons dit verdien nie, Here, maar ons bid dit om genade. Want Here, U is ons koning, U is ons meester, ons Here en ons God. En van U verwag ons in hierdie tyd alles wat nodig is vir ons lewens. Want uit onsself uit kan ons dit nie doen nie. U is ons God. Dankie dat ons al die dinge kan bid in Jesus se naam. Amen. Ons lees saam uit Romeine 8. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede, omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is. Want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid.
En is die geest van hom wat Jezus uit die dode uit opgewek het in julle woon, dan zal hij wat Christus uit die dode opgewek het ook julle sterfelijke lichamen levend maak door sy geest wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaar nie aan die vlees om naar die vlees te leven nie. Want als jullie naar die vlees leven, zal jullie sterven, maar als jullie die geest die werken van die lichaam doodmaak, zal jullie leven. Want allemaal wat die geest van God geleid wordt, die is kinders van God. Want jullie niet ontvangen geest van slavernij om weer te vrees nie, maar jullie ontvangen die geest van aanneming tot kinders, door wie ons roep, Abba, Vader. Die geest getuig, of die geest zelf getuig samen met ons geest, dat ons kinders van God is. En als ons kinders is, dan ook erfgenamen. Erfgenamen van God. Mede erfgenamen van Christus. Als ons namelijk samen met hom lei, zodat ons ook samen met hom verheerlijk kan worden. Dit tot zover ons skrifgedeelte dan vanmorgen, vers 16 en 17. En dan, ja, ik heb vergeten om vers 18 te lezen, zal het nu samen lezen. Hij zegt vers 16, die geest zelf getuigt samen met ons geest dat ons kinders van God is, en als ons kinders is, dan ook erfgename, een erfgename van God, meer erfgename van Christus, als ons namelijk samen met hom lei, zodat ons ook samen met hom verheerlijk kan worden. Want ik reken dat die lijden van die tegenwoordige tijd niet opweegt in die heerlijkheid wat aan ons geopenbaar zal worden. Wat gee jou, u, my sin vir die lewe? Wat maakt dat u lewe? Nie bedoelende die bloed wat nou deur u are pomp nie, die hart wat pomp nie. Wat maakt dat u elke ochtend u voete voor die ander voet neersit? Wat is dit wat u sin in die lewe gee? Nut. Die socioloog van ons dag sê dat dit wat ons in die laatste 2 jaar ervaar het en wat ons deurmaak enzovoort, het ons opnieuw als een samenleving, als een wereld dan, bij die punt gebring waar ons allemaal voor onszelf afvragen: wat is nou eindelijk die sin van die leven? Wat bepaalt dat je uiteindelijk lust het om te gaan leven? Ik probeer maar nie die vraag een beetje anders te stellen, dat ik kan hoor wat die vraag is. Om sin in die lewe te hê, beteken eerstens dat jy sal weet wie jy is. Nie net om te sê, okay, dis my naam, wat het ek bereik, sekerlik, al die dinge ook. Om sin in die lewe te hê, moet jy daarom eerst weet van waar af kom jy. Wat het bepaal dat jy vandag hier is. Want dan plaas het jou in een milieu, en binnen dat milieu gaan jy nou functioneer. Want dit is toch wat mensen doen, als mensen in die ochtende opstaan, jy gaan toch mos naar iewers heen, vir die dag. Ek hoop nie, dat daar voor ons een plek in ons levens is, dat ek voel dat ek het my sin verloor. Ek is nie seker hoekom ek leef nie. En daarom, ach jong, ek sta maar elke ochtend op, en sal maar gaan doen wat ik moet doen nie. As dit een werkelijkheid is voor je leven, hoor dan vanmorgen wat sê Romeine, ook een bijzonder voor je. Abba Vader, aan wie behoort ik? Want dit is toch waar alles maar begin. Dit plaas mij weer op een punt in mijn leven, want als ik niet sin het nie, is het maar net een warboel. Dan heb ik niet een punt nie, ek het niet een anker nie, nie een plek waarin ik kan vasthou nie. Daarom vanmorgen dan juist, so seker maar kon sê, wat is die vraag? Maar so bietjie dat mens vir myself kan dink. Vraag jouself die vraag af, vraag jouself die vraag af vanmorgen, wat is die sin vir jou lewe? Wat bepaal dat jy uiteindelik gaan doen, wat jy vir die week gaan doen? Jy gaan toch nou later vandag, nou bepaal wat jy die week vir jy gaan gee.
die dagboek so 'n bietjie in oënskou neem. Wat gaan maak dat daardie dagboek nie maar net 'n dagboek is waaraan ons teen 10:00, 11:00, 12:00, 13:00. Al daai ouens goedjies is maar getalle. Wat gaan maak dat daardie getalle lewe kry? Dat ek kan sê maar dis 'n 10:00 wat ek gaan iets doen en daardie ding wat ek gaan doen of gaan sê of gaan bereik of wat ook al het sin vir nie net vir my nie maar ook vir die een langs my en bo alles hoop 'n mens dat dit ook mense ingesteldheid sal wees. Dat het sin vir die Here sal hê. Wat gee my sin in die lewe? Ons het dit nou eintlik al reeds geantwoord of gesê ook dat daardie sin meermale eintlik maar van die begin af sal begin deur te kan sê ek weet wie ek is en aan wie ek behoort. In die Engels sê hulle the sense of belonging. Ek weet waar ek myself kan plaas. Dis waar ek is. Weet as 'n testament voorgelees word, gaan ons spring na die volgende gedagte toe. As 'n testament voorgelees word, ja, sou mens sekerlik die ou wêreldse mens kry. Hy daag maar net op om te kom hoor wat kry hy. Maar nooit bekommernis gehad oor die persoon wat die testament aan hom oorgelaat het. Kry sulke kinders, hulle ouers eindelijk maar afgeskryf, maar daai dag wanneer daai testament voorgelees word, jy sou vanmôre kan sê nie, ek weet van so iemand. Ken sulke mense. Daai oomblik wanneer dit voorgelees word, dan is hulle daar. Dan wil hulle kom hoor wat ontvang hulle. Wat kry hulle nou uit hierdie hele saak uit? Nou ja, dis nou die wêreldse ding. Ons gaan nou nie vanmôre oor daai en ons gespreek nie. Want dis negatief. Ons wil nie oor sulke negatiewe goed praat nie. Dis lelik. Mense wat sulke dinge doen, doen die werke van die duiwel, sou mense dan kon sê. Dis geen liefde nie. Geen liefde vir jou ouer nie. Maar mense sou kon sê dat daardie oortuiging, die manier waarop dit gedoen word, is eintlik dat ek skaam is vir waar ek vandaan gekom het. En daarom het ek hulle afgeskryf. Stel nie belang om van hulle te weet nie. Wil nie hoor wat hulle gesê het nie. Ek wil net weet wat kry ek. Daarom is daar nie liefde vir hulle gewees nie. Maar vir die persoon wat na die testament voorlesing toe kom, daardie oomblik rondom daardie tafel, waar die prokureur nou daar sit, hy het die testament voor hom, nou gaan hy lees wat hierdie testament sê, want onthou, die testament is toch nou iets wat nou begin praat, nadat die persoon dood is, nou sê hy sy laaste wense, hy dra sy laaste boodskappe oor, wat ook al alles in daardie testament staan. Daardie testament kom toch van iemand af. En dit is daardie persoon, en ons vergelyking sê dan ons dan kon sê, dat dit mense ouers is, nou word daardie testament voorgelees, die persoon waar daar sit rondom die tafel sê, maar dit is my pa, of my ma, of dalk selfs my man, of my vrou, dit is hulle testament, dit is hulle laaste woorde. En dadelijk word ek geplaas in 'n verhouding met daardie persoon. Alhoewel die persoon dalk nou nie meer hier is nie, sy testament praat toch. En daardie verhouding plaas my mos in myself ook. Wie is ek? Wat is ek? Waar kom ek vandaan? Ek is 'n kind van my pa en my ma. Van die een wat hierdie testament aan my nagelaat het. Of ek is dalk die man of die vrou of wat ook al die geval is, my verhouding tot hierdie persoon. Dadelik staan ek in daardie verhouding. En dan begin ek hoor wat hierdie testament vir my sê. Die testament wat dan vir my verduidelik wat die persoon se laaste wense was. In hierdie gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het, skrywe God, hy sê in vers 17, en as ons kinders is, dan ook mede erfgename, erfgename van God en mede erfgename van Christus.
Om een erfgenaam te wees, moet daar toch een testament wees. Want daar die testament wordt voorgelees. Ons ook ons sê vanmorgen, hier in Romeine 8 vers 1 tot 17 vers 18, is een testament voorlesing, is maar die deel van die testament voorlesing. Nee. Vers 17 waar ons sê, ek is een erfgenaam. Hierdie testament wat vir my sê, jy gaan nou erf. En dan sê die woord, wat het ek geërf? Ek het een erfgenaam geword in Jesus Christus. Mede erfgenaam. Dit wat Christus geërf het van sy vader, wat hy gekry het, die oomblik toe hy gesterf het, opgestaan het, opgevaar het die hemel toe, dit wat hy alles daar verwerf het, dit gee hy ook aan my. Dit is toch ons wat ons hier saam gelees het, nie waar nie. Al die verse daar. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, namelijk die gees van God wat in julle woon. Christus is in julle. Hy het julle lichame levend gemaakt. Alhoewel jy dalk nou dood was, jy is levend gemaakt, vers 9, vers 10. Vers 11 sê, en as die gees van hom wat Jezus uit die dode het opgewek het, julle in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle levend maak. Dit wat Christus verwerf het, dit wat hy gekry het, dit kom lees hy nou in sy testament aan my voor. En dadelijk, dit wat ons nou ook gesê het, plaas het my in verhouding met hierdie testament, ek staan in verhouding met hierdie God, wat aan my hierdie testament voorlees. Hoe lyk hierdie verhouding? Ek is nou kind van hom. En as ons kinders is, dan ook erfgename, kind van die Here. Kind beteken ons nou, dat daar versorg word, dat ek bemoedig word, dat ek uiteindelik een plek het waar ek behoort. So hierdie testament van God, bring my op die plek, waar ek in die eerste plek kan hoor, dat daar een verhouding met my en hom is, nie net tot hom nie, daar is een wisselwerking, ek is sy kind, hy is my God, en dit beteken, dat ek uiteindelik dan my sin vir die lewe ontvang, want ek hoor nou wie ek is, wat ek dan uiteindelik moet gaan wees, wat ek ontvang. Ek kry sin vir hierdie lewe. Dit is die basis. Daarom sê Paulus dan ook, Kolossense 1 vers 24, nou verbly ek my in my lyding vir julle en vul my vlees aan die oorblysels van die verdrukkinge van Christus vir sy lichaam, wat in die gemeente is. Ek behoort nou in Jesus Christus, daarom verbly ek my, selfs als daar lyding is. Paulus wat sê, ek verstaan dat ek aan Christus behoort, dat hierdie testament my aan hom uiteindelik verbind, dat daar een verhouding tussen my en hom is. Maar saam met dit kom daar die wete ook, dit wat vir my achtergelaat word, dit waarin ek myself ook kan meet, dat as ek aan Christus behoort, as ek dan mede erfgenaam van hom is, dan sal ek ook, soos het hy gelei het, ook lei. Daar die leiding waarvan hier gepraat word, is nie die leiding bedoelende dat ons een klomp smartvrate moet word en sê ek kry so zwaar en zwaar kry en zwaar kry nie. Leiding in hierdie context is dit wat die vorige gedeelte vir ons gegee het, is daar die wisselwerking of daar die bekleierij die heelt het tussen die vlees of die ongeloof of die duivel, die slechte werke en dit wat God van my verwag. Want ek ly daaronder. As ek op hierdie aarde is, gaan ek die hele tyd hierdie bekleierij in my lewe ervaar. Christus na hierdie aarde toe gekom het, van die oomblik wat hy op hierdie aarde aangekom het, het hy gely, dit was helse smarte. Waarom? Omdat hy ervaar het hierdie haat wat op hierdie lewe of op hierdie aarde is.
Hierdie aarde word nie geken as aarde van liefde nie. Ons herken dit in dele liefde. Daar volmaakte liefde in hierdie aarde was, so ons kon sê, daar sal nooit oorlog wees nie, daar sal nooit pyn en seer gewees het nie. Hierdie lewe is maar 'n hartelike lewe. Alles van hierdie lewe word geken as sonde. Die testament wat aan ons voorgelees word, is 'n testament wat sê, ek behoort aan Jesus. Ek ken nou 'n ander lewe. Dit verander my lewe. Bring my as 'n kind van Christus. Kind van God. En dit bring uiteindelik die noodwendige gevolg. As ek nou by daardie prokureur se kamer sou uitstap waar die testament sou gelees word, sou die gevolg daarna wees wat ek erf nie net 'n ewige lewe, ietsie wat daar mooi in die hemel vir my gebeere word nie. Ek erf alles wat Christus vir my gebring het. Selfs ook daardie stryd tussen die verkeerde en die regte. Nou kan my lewe nie meer geken word as 'n lewe wat die heeltyd na die vlees, bedoelende na my eie begeerlikhede, geleef word nie. So nou voordat ons gelees het, het ons al reeds gesê, as ek nou al daardie gelde geërf het, en alles in besit geneem het, en dan skielik sê, ek wil net graag weer uitvind, waar is die plek wat ek eintlik nou geërf het? Wat is dit? Hoe kom ek daar? Dan is ek vleeslik in ons konteks. Want ek het my lewe geken, ek het geweet waarin en waarmee ek besig was. Ek het 'n saak gehad, maar dit wat die Here vir my wil gee. As ek in Jesus Christus 'n lewe erf, as ek vanmôre kan sê ek is 'n kind van Christus, nie net dit glo nie, as die woord dit vir my vanmôre sê, met ander woorde, dis klare feit, dan is daar ook 'n feit vir my lewe, dat ek ook dieselfde lyding as wat Christus ervaar het, bedoelende om die heeltyd te stry teen die bose, dan sal ek ook dit erf. Dan moet dit ook iets wees vir my lewe waarin ek geken word. Ek kan nie dan in my lewe voortgaan om maar net te doen wat ek wil nie. Dit te bedink, sê vers 6, wat ek maar altyd bedink. Want dit wat ek bedink het, voor die voorlees van die testament, voordat ek gehoor het dat ek kind van God is, voordat ek die genade ontvang het, dit wat ek daar bedink het, is maar net wereldse goed. Is in stryd met dit wat Christus is. Ek moet dag en nag dan daarvan bewus wees. En dit is 'n lyding. Dis moeilik, dis harde werk. Dis nie maklik nie. Daarom kan ek dit nie alleen aanpak nie. Daarom stuur die Here die Heilige Gees vir my. Ek moet dag en nag daarvan bewus wees dat ek nou nie meer aan myself behoort nie. Daai testament is mos nou gelees. Ek behoort nie meer aan myself nie. Ek behoort aan Christus. As ek aan Christus behoort, my sense of belonging ontvang het, dan moet ek mos nou gaan doen wat Christus vir my verwag. En ek doen dit nie net omdat ek dit moet doen nie. Dit het hom duur gekos, dit het sy lewe gekos. Daarom wil ek dit graag gaan doen. Ek is mos lief vir hom. Daarom, my broer en suster, ons vanmôre hierdie gedeelte moet saamvat. Sou ons vanmôre kon sê dat hier 'n testament staan. 'n Testament wat aan die kinders van God voorgelees word. Ek het sin vir die lewe. Behoort aan iemand. Behoort aan God. Dis die een wat my sin vir my dag gaan gee. Môreoggend as u opstaan, kan u vir jouself sê, hierdie dag het sin. Hoekom? Nut. Hoekom? My dagboek sê so. Nee. God het hierdie dag vir my gemaak. Hier is ek. Ek is op pad. Waarheen? Ek is op pad om te gaan doen dit wat die Here van my verwag. Wat verwag hy van my? Nie net om my dagtaak te gaan vervul nie. Hy verwag van my om dag vir dag te stry teen hierdie ou mens. Hoe langer hoe meer dit af te sterwe, want dit is die tweede wat in hierdie testament staan.
ophou om te doen wat ek so makkelijk recht kry om te doen. Dit is een leiding in my leven. Het gaan moeilijk wees. Maar dan sê die woord, saam met die testament, alhoewel ek nie meer hier is nie, dis nou Jesus Christus, alhoewel ek opgevaar het hemel toe, wat gee ek vir jou? Wat laat ek vir jou achter? Baie meer is die 100 miljoen waarvan ons nou nog gepraat het. Wat laat ek vir jou achter? Ek stuur my Heilige Gees. God stuur ek na jou om te kom woon in jou, om jou te help, dag vir dag, om hierdie leiding wat jy ervaar, om te kan stry teen die bose in jou leven, om dat die hoofd te bied, sodat jy kan doen wat ek van jou gevra het. Luther het eenmaal vir sy gemeente gevra, wil jy erfgenaam wees? Wil jy erfgenaam van Christus wees? Dus sit hy die woorde by, en nie lei nie. Met ander woorde, nie stry teen die bose nie. Dan sal die Here vir jou sê, en jou antwoord, waar is jou kroon, waar is jou dorings? Hy sal vir jou vra, was jy afskuwelik vir die wêreld? Het die wêreld gesê, ek hou nie van jou nie. Want jy is 'n Christen, jy doen die werke van God. Was jy afskuwelik vir die wêreld, maar geliefd vir die Here? As jy daarin moet sê, nee, ek was nie afskuwelik vir die wêreld nie, ek het eerder gedoen wat die wêreld wou gehad het, dan sê jy, Luther, dan sê jy, hoor, ek kan jou nie aansien as my broeder in Christus nie. Dit wat jy erf, is as kunskap in Christus, maar jy erf ook hierdie stryd, hierdie wete om te stry teen die bose in jou lewe. Waarom? Omdat Christus dit ook vir jou in jou lewe was. Verlosser van al jou sonde, stryd gevoer het met jou sonde. Hy was die offer vir jou, sodat jy ook 'n offer vir hom kan word in jou lewe. Mag die Here ons ook in hierdie week, in hierdie weke wat kom, ook daarin lei, sodat ons hoe langer hoe meer, nie net na onsself nie, maar na hom sal leef. Sodat ons nie maar net mense sal wees, wat by daardie voorlesing van die testament maar net sal sit, en sê, ek hoor al die dingetjies wat ek kry, maar eindelijk het ek geen belang daarby nie. Mag die Heer ons daartoe help. Amen. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle Heer, Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre die naam kan aanroep. Ons hoofde voor U buig en voor U bely dat ons sondaar mens is. Dat daar tye in ons lewens is waarin ons tig waardig is. Here, ons oortree teenoor U wil en U wet. En dat ons dan ook op daardie oomblikke, en so sekerlik vanmôre kon sê, in elke oomblik van ons lewens, eintlik onwaardig is om te kan luister na U testament. Maar dan sou ons mense op daardie oomblikke gewees het, wat maar net kom luister het, sodat ons kan hoor wat ons ontvang. Maar ons dank U, Here, dat U so getrou is, en so goed is, dat U elke dag bly volhard om in ons lewens te werk. Die goeie stryd stry, dag vir dag. Dat ons vanmôre, te midde van al ons dinge, steeds staande bly, en steeds as gereddenis vanmôre hier wil sit, omdat U Gees in ons harte gewerk het.
Daarom bid ons dan in die môre dat u ons in die dag ook in u genade sal aansien. Dat ons ook in ons eie lewens ook die vraag vir onsself kan vra en kan antwoord, sê wat is die sin van my lewe? Waarheen is ek op pad? En ons vra dan om genade dat ons ook daarby sal uitkom, dat ek sal sê ek is op pad na die Here. Dis hy wat my sin nut vir die lewe gee. Dit is hy wat my kind van hom gemaak het. Ja, Here, sodat ons nie maar net by u soor. So met ander woorde, ek kyk op, ek kyk klaar vir Christus. Julle word ook opgeroep om na dieselfde Christus te kyk. Dis die opsiener. Die opsiener is nie die baas nie. U is nie die ouderling wat nou baas gaan wees oor die gemeente. Ek is nou die een wat uiteindelik gaan sê wat reg en verkeerd is nie. Nee. Ouderling is een wat sê, kyk deur my na Christus. Verby. Nie deur my eintlik nie. Verby my. Kyk na hom. Hy wat die huishouding van God gevestig het. U moet toesien dat alle gemeentelede hulle in belydenis en lewenswandel soos lewende lidmate van die kerk van Jesus Christus gedra. Stryd teen die bose. Volgens die voorbeeld van Christus moet u u herderlike taak dienend uitvoer. Deur voorbereiding, huisbesoek, siekebesoek moet u die lidmate bystaan, vertroos, bemoedig met God se woord en in hulle geloof versterk. U moet ook vir die dooplidmate verantwoordelikheid neem sodat hulle gelei en geleer word om die Here te ken en te dien. Die onordelikes en die onverskilliges moet u in liefde vermaan. Volgens die bepalings van die kerkorde moet u teen diegene wat in sonde volhard met die kerklike tug optree sodat hulle tot bekering kan kom. Gee ag op mekaar en op die leer en lewe van die bedienaar van die woord sodat alles tot opbouing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Daarvan lees ons in Handelinge 20 vers 29 waar die apostel waarsku dat goed gewaak moet word teen die wrede wolwe wat onder die kudde van Christus mag inkom. Waak oor die erediens, sorg vir die onderhouding daarvan. Werk met ywer en oorgawe mee aan die uitbreiding van die koninkryk. Hou toesig oor die suiwer bediening van die woord en dra sorg dat die sakramente nie ontheilig word nie. Sien jy nou waarom 'n opsiener, 'n ouderling so 'n belangrike taak in sy eie lewe ook het? Hy kan nie net op sy eie kragte staan maak nie. Waarom hy iemand moet wees wat onberispelik is, man van een vrou, hy mag nie geskei wees nie. Nugter wees, ingetoe wees, fatsoenlik, gasvry. Titus sê hy mag nie 'n drinker wees nie. Vuil gewin soeker wees nie. Waarom? Omdat so 'n persoon uiteindelik 'n opsiener is. Almal moet kan sien wie hy is en waarheen hy op pad is, sodat ons mekaar kan oproep om te sê, ek wil na Christus gaan, ek moet Christus voor oog. Daarom het u 'n belangrike taak in terme van vanmôre se prediking ook. U 'n belangrike taak om te stry teen die bose in u lewe. Altyd gerig op Jesus Christus. Diakens, van die instelling van die diakenam wat voortvloei uit die barmhartigheid van God waarmee hy die skepping onderhou, lees ons in Handelinge van die apostels. Met ander woorde, wanneer ek barmhartigheid bewys, wanneer ek goed doen, kyk na Christus. Hy het die beste, die grootste goedheid gedoen wat daar ooit was. Hy was my barmhartige sondaar. Daarom gee ek ook. Aan die begin het die apostels self die bediening van die armes baartig. Hulle het die gawes wat gegee is ontvang en aan elkeen uitgedeel volgens hulle behoeftes. Maar toe sommige weduwees en die versorging oor die gehoof gesien is, is daar op aandrang van die apostels manne gekies wat die besonder die bediening van die armes moes behartig. Van die tyd af is die diaken in die kerk onderhou. Die diakens moet getrou en ywerig die bydraes en goedere wat gegee word versamel en bewaar. Nie die kerk in die kerkkantoor se werk om u op u werk te wys nie. Dis sê jong, dis die goedere wat ingekom het en julle moet dit nou gaan uitdeel en uiteindelik amper jou werk vir jou te gee nie. Christus het klaar jou werk vir jou gegee. Jy moet dit getrou en ywerig moet gaan doen. Hulle moet nou gesed sorg dat die middele, die ondersteuning van die armes gevind word. Hulle moet die redes vir die nood ondersoek en sover moontlik bestry. Hulle aanbehels ook die uitdeling. Moenie aangesê word om te gaan uitdeel nie, moet dit self doen, want God het dit vir my gesê, wat hulle met onderskeiding en versigtigheid moet nakom.
Verder is het goed dat niet net met uiterlijke gaves nie, maar ook met trooswoorde uit die woord van God aan die armes en noodlijdendes hulp verleen word. Daar moet ek ook die Bijbel ken. Die diakens moet die gemeente bemoedig en aanspoor om mekaar sy laste te dra en getrou te wees in die dienst van barmhartigheid. Navolging van Jesus Christus, die knecht van die Here. Verder is het die taak van die diaken om dienst te verrig by die viering van die nagmaal en by die eredienst. Geliefde broeders, u moet nou op die volgende vraag oprecht antwoord, zodat elkeen kan hoor dat u bereid is om hierdie dienst te aanvaar. God, wat u geroep het, in die hart het hier daar die oortuiging gehad, maar nou ook die gemeente wat ook saam met God geroep het, dat u bereid is om hierdie dienst nou te aanvaar. Is u daarvan oortuig, ten eerste, dat God self deur sy gemeente u tot hierdie besondere ambt geroep het? Ten tweede aanvaar u die oude en die nieuwe testament as die ware en onfeilbare woord van God en as die volkomen leer van zaligheid en verwerp u alle leringen wat in strijd is met die Bijbelse waarhede, so saamgevat in die drie formulieren van eenheid. Beloof u om u ambt ten derde, soos dit aan u voorgehou is, getrou te vervul as ouderling in die kerkregering saam met die bedienaar van die woord en as diaken in die dienst van barmhartigheid. Laastens, beloof u om tot eer van God te leven en om u aan die kerkelijke regering opzig en dicht te onderwerp. Wat is hierop u hoorbare antwoord, broer Jaapie? Ik ga net eerst bij die ouderlingen. André, broer Fossie, dan broer Johan als diaken, broer Clemens, excuse, en broer Juri. Geliefde broeders, wees getrouw in die dienstwerk. Weer eens, net die focus, hoe weet ek is getrouw nie op grond van my eigen gevoel nie, is getrouw op grond van Gods woord, dis wat God wil hee, nou toets ek daaraan, is ek getrouw gewees daaraan, ja, dan is ek getrouw, nie ek wees getrouw soos wat ek gedink het ek moet getrouw wees. Broeders, wees getrouw in die dienstwerk en in die ernstige onderzoek van die heilige skrifte, wees een navolger van die hele gemeente, of een voorganger vir die hele gemeente, wees gewillig, en bly moedig in die nakoming van u roeping. En gemeente, ontvang hierdie ambtsdraers as gestuurdes van die Here, bid vir hulle. Werk met hulle saam. Stel u self ook beskikbaar om toegerust te word as profeet, priester en koning in diens van Christus. Al hierdie woorde wat so pas vir u voorgelees is, as gemeente, sal nêrens die woorde wat sê, ja, wees kritisch op hulle lewe. Hy moet eers, dan sal ek. Gemeente, ontvang die ambtsdraers as gestuurde van die Here. As Godsmanne, bid vir hulle en werk saam met hulle. Dis nie hulle werk vir jou nie. Werk saam met hulle. Stel jyself beskikbaar om toegerust te word. As profeet, priester en koning in diens van Christus. Kom ons sluit die oë en dan bid ons net. Ons Heer en ons God, ons aanbid u in dankbaarheid, omdat u die kerk door al die eeuwen bewaar. Ja, zelfs in die tye waarin het lyk alsof u kerk zwaar kry en al kleiner wordt. Dat u mense, ambtsdraers afgesonder het, om op een besondere wijze in u gemeente te dien. En daarom bid ons, dat u hulle elke dag door u gees sal lei en toerus vir hierdie dienswerk. Help hulle om u stem te hoor, en te luister wanneer u met hulle praat, en aan u gehoorzaam te wees, dankbaar te wees, vir die werk wat u reeds in hulle levens te begin het, maar dat hulle ook daar die dankbaarheid ook sal uitgaan, om die werk te gaan doen, waarvoor u hulle geroep het. Ons smeek dit alles tot u eer, in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Ek vraag dat u sal omdraai, net naar die gemeente toe, en dan gaan ons saam sing Psalm 134 vers 4.
Ik vraag dat hij niet zo oemelijk zal blijven, Johan. Niet zo oemelijk. Ik ga vragen dat jij niet daar bij die diaken staan, alsjeblieft. Ga je niet. Ik vraag dat die scriba van die ouderlingraad kan hier ook niet voor ons handen kom gee, en dan ook die voorzitter van die diakonie. Kan jij niet voor ons, ik weet jou kinders is nou alleen, maar niet te min. Dankie broers. Jy kan die sitplekke maar inneem as ouderlinge hierdie kant, en as die hakers dan kan jy hier voor sit. As jy nou nie 'n boekie by jy het of wat ook al nie, jy kan maar daar agterop loop sit. Dit plan nie so seer nie, maar het sal goed wees as jy hier sit. Ons gaan afsluit met die gesang, gesang 308, daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. Gesang 308, daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. Dit is nou direct na die opneem van die offergawe. Ons gee geleende daarvoor. Vers 1, vers 3 en vers 4 van gesang 308. Ja, gesang 308, daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. Ek gaan dit nou nie weer aankondig nie, direct na die opneem van die offergawe.
Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met elkeen. Amen.